Goeiemôre, ek is Grové van Pretoria en Nico van Pretoria. Nico, vertel my 'n bietjie van hierdie plaas waar ons nou is. Dit lyk vir my baie mooi hierso. Wat is dit? Okay, eerstens, ons is 'n uur en 'n half van Pretoria af. Nico, want dis mos 'n lekker afstand om te ry. Nee, dis in die goue kring. Dan sit ons hier met 1500 hektaar plus minus. Dis 'n gemengde boerdery, groot beesvoerkrale, saaiboerdery en dan 'n wildboerdery. En hoe lyk dit met die watersituasie hier? Hier's oor genoeg water, hier's groot gronddamme, hier's toegeruste boorgate, hier's vlei lande. So hier's genoeg water. Mense, as julle meer inligting benodig, op ons webwerf pretoria.co.za, klik die link hieronder. Nico, baie dankie.